Goeiemôre, geseëndes van die Here weer. So Theo, ek groet julle elkeen weer in die wondernaam van Jesus. Jy die koue Port Elizabeth uit. Vriende, die Here is so goed en God het vir ons so baie reën gegee. Ek sal nie sê baie reën nie, ons het nog maar baie probleme by die damme, maar ons tuine is nat en die blomme staan mooi. Is so goed vir die lente wat kom. Maar so bid ek ook dat die Here vir ons ook geestelike reën sal stuur, dat ook die mense wat selfs in die modder vasgevang is vir sade wat onder in die grond daar lê, daar waar droogte is, dat die Here hulle met die evangelie sal benut en dat hulle sal opstaan met die vuur van die Heilige Gees en dat hulle sal opstaan en lewe vir die Here en hulle sal blom vir God. Nou vriende, ons is besig met mekaar te praat in hierdie boodskapies oor die betekenis van heiligmaking. Ons is al vandag in ons 9de boodskap en gister het ek begin met die praat oor die resultate van heiligmaking. Toe het ek gesê die eerste resultaat is natuurlik groter gelykvormigheid aan die Here Jesus Christus en toe het ek vir julle gekwoteer 2 Korintiërs 3 vers 18 en Kolossense 3 vers 10. Maar daar die tweede puntjie wat ons aangeraak het, daar is 'n inniger liefdesverhouding met God. En daar het ek weer met julle gepraat uit Efesiërs 5 vers 25 en 26. Maar vriende, vandag wil ek aangaan met die derde en die vierde puntjie in hierdie 9de boodskap. Ons gaan praat vandag oor 'n geesbeheerde lewe. Nou vriende, ek sê dit oor en ek wil dit weer vandag vir julle sê. Christus het vir ons 'n helper gegee. Ja, hy is ook die trooster, hy is die leidsman, hy is die een wat ons verseël. Hy is ons leermeester, hy is die gees van wysheid, hy is die gees van waarheid. Dit is die Heilige Gees. Hy is gestuur om ons te help, om staande te bly teen die bliste van Satan. 1 Petrus 5:8 sê, ons moet waaksaam wees, ons moet nugter wees. Dit meen, ons moet attent wees elke dag, dat ons moet weet wat is die vyand se planne met ons. Hy wil kom, hy wil ons laat val, hy wil ons verslind soos 'n brullende leeu. Hy wil nie hê ons moet die Here dien nie, hy wil ons besig hou. He wants to keep us busy. Busy beteken being under Satan's yoke. Maar ons is mos losgemaak deur Jesus Christus en toe stuur hy vir ons 'n Heilige Gees en ons moet lewe, nou nie meer onder leiding van die vlees nie, maar onder leiding van die Gees. Ons moet 'n geesbeheerde lewe. Vriende, as ek en jy deur middel van 'n daaglikse oorgawe, luister mooi wat ek sê, 'n daaglikse oorgawe aan die Heilige Gees in heiligmaking wandel, as ons so wandel, dan kom ons lewe al hoe meer en meer onder sy beheer, onder die beheer van die Heilige Gees. Paulus het hierdie dinge verstaan. Hy kom in Romeine 12 en hy sê vir ons, daagliks moet julle vernuwe word in julle gemoed. Jy sien, daar moet 'n wilsbesluit wees om opnuut oor te gee aan die Heilige Gees van God, wat hierdie dag saam met ons gaan loop. Soos Amos sê, sal twee die pad saamloop as hulle nie eens afgespreek het. In die oggend moet jy afspreek en vir die Heilige Gees oorgee en sê, U is my leidsman, leer my, lei my, wandel vandag saam met my. Vriende, Galasiërs 5:16 wil ek vir u kwoteer. Hy sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Weet jy, ons moet altyd die dinge daarbo bedink, ons moet God bedink, ons moet bedink wat het Jesus vir ons gedoen, die liefde van die Vader, maar ons moet ook bedink die Heilige Gees wat in ons woon, want onthou, volgens 1 Korintiërs 6:19, is ons mos tempels van die Heilige Gees van God. Dit staan ook so in 1 Korintiërs 3. Nou vriende, ons moet hom ook bedink, hy's in my liggaam, ek dra God saam met my elke dag, God lewe in my, dis nie meer ek wat lewe, maar Christus deur sy Gees lewe in my. Nou moet ek wandel deur sy leiding, wandel deur die Gees, want hy gaan my nooit verkeerd lei nie, hy gaan my nooit op 'n verkeerde pad bring nie. Daarom sê Paulus in Galasiërs 5:16, dan sal julle, let op die woord, nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Maar die oomblik wanneer ons die vleeslike dinge bedink, vriende, dan bedink ons die dood, ons bedink die sonde, en die loon van die sonde is ook die dood, né? Weet jy wat? Jare terug was ek ook 'n drinker gewees, maar God het my verlos 32 jaar terug, van 'n man wat baie gedrink het, 'n man wat drank haat. Jy sien, daai tyd het ek altyd gedink, wat gaan ek hierdie naweek doen? Hoeveel van julle dink nog steeds so? Jy sê jy is gered, maar jy dink nog steeds so. Wat gaan ons hierdie naweek doen? Saam met wie gaan ons uithang? Waartoe gaan ons? Na watter plekke gaan ons? Jy sien,
Ons is vleesbevredigers. Nee, dis nie wat God wil hê nie. Om waarlik gered te wees en onder leiding van die Gees van God te lewe, broer en suster, moet ons die dinge daarbo bedink. Wat wil God hê? What does Jesus want me to do? En dan moet ons oorgee aan die Gees van God, want hy ken die gedagtes van God. Want Filippense 2:13 sê, want dis God wat in julle werk om sy wil voor te bring. Paulus het hierdie taal verstaan, hy sê in Galasiërs 5:25, hy sê, as ons, dit is wat gered is, wat nou kinders van God is, as ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Hy sê, as jy sê jy is gered, man, en jy die Heilige Gees ontvang, moenie probeer om in eie krag dinge te doen nie, maar doen dinge onder leiding van die Gees, en hy sal God wil in jou laat geskied. Hy sal jou behoed, bewaar, beskerm, hy sal jou deurdraai, hy sal jou verander na Jesus toe. Maar weet jy, die laaste puntjie wat ek dan wil aanhaal, daar sal ook groter diensbaarheid wees. Is jy diensbaar in die wingerd van God? Waarmee hou jy jou elke dag besig? Jy sê, wow, stop 'n bietjie daar, jy wat 'n prediker is. Jy werk nie, jy is nie saam met my in 'n fabriek nie. Of jy het nie jou eie besigheid nie. Nee, ek verstaan. Ek het vir jare besighede gehardloop, groot fabrieke gehardloop. Groot is, baie oorsee gewees ook. Baie dinge in oorsee gaan doen altyd. Maar weet jy wat? By elke fabriek, nadat ek tot bekering gekom in 1988, het ek ook bidure gestig. In my lunchtye het ek bidure gehou. Ek het vir God gearbei onder my mense. Daar waar ek eers daardie rassistiese wit man was, wat hulle gehaat het, wat hulle teenoor gestryk het en alles verkeerd het, toe ek die Here aanbid en aanneem, het ek begin om my medemens lief te kry, en ek het hulle almal ingeroep en 'n verskoning gevra, en ons het 'n vriendskap opgebou. Ek het hulle na die Here toe gelei. So by so, toe ek die dag na 19 en 'n half jaar by 'n fabriek weggaan, toe gaan hulle almal op stryk, want hulle wil ek moet terugkom. Die persoon wat hulle gehaat het, het hulle so lief gehad, dat hulle nie sonder my wou gaan nie, omdat hulle het geweet het, ek is nie meer daardie rassistiese wit man wat hulle so rondgejaag het nie, maar ek het nou die liefde van Christus in my hart, en ons dien die Here saam, en ons fabriek het geran, man, ons het goed geloop, ons het goeie geld gemaak, want alles wat ons gedoen het, het ons gedoen asof vir die Here. Vriende, ek is so 'n bietjie af van my boodskap, maar wil ek vir jou vandag sê, maak nie saak waar jy is nie, kan jy ook groter diensbaarheid betoon, nie net aan God nie, maar aan jou medemens, want as jy God wil dien, moet jy ook jou medemens dien. En hoe dien ons mekaar die meeste? Deur liefde aan mekaar te gee. Deur die vrug te gee, toe te pas in ons lewe wat pas by die bekering, om lankmoedig met mekaar te wees, verdraagsaam met mekaar te wees, in vrede te lewe met mekaar, om vriendelik te wees met mekaar, om as dinge wel verkeerd loop te besef, ons is almal nie dieselfde nie, en dan behou ons selfbeheersing, en ons bekyk die dinge, ons praat oor die dinge, ons vloek en skel nie, want enige vuiltaal mag in elk geval nie in jou mond kom nie. Ons hanteer alles onder leiding van die Gees van God, met die gesindheid van Jesus. Vriende, heiligmaking en vrugbare diens vir God word op verskeie plekke in die skrif altyd aan mekaar gekoppel. Kom ons vat so 2 Romeine 6:22 en dan gaan ons ook na 2 Timoteus 2:21 toe. Ek lees die eerste een vir. Hy sê, maar nou dat jy vrygemaak is, besef jy dat jy vrygekoop is deur die bloed van Jesus? Toe jy Jesus gevra het om jou te red, het hy jou waarlik vrygemaak. Want as jy die Seun ontmoet het, dan word jy waarlik vry, vriende. Maar nou dat jy vrygemaak is van wat? Van sonde, en diensbaar geword het aan God. 'n sondige persoon wat onder leiding van die vlees lewe as vleesbevredigers en dien die wêreld, en hy wat 'n vriend van die wêreld wil wees, is 'n vyand van God. Maar hy wat onder die Gees van God lewe, laat toe dat die Gees van God se wil in jou lewe toepas, en ons word dan diensbaar aan God. Hy sê, nou dat jy vrygemaak is van die sonde, en diensbaar geword het aan God, het julle vrug tot heiligmaak en uiteindelik die ewige lewe. Ja, ons ontvang nou al die ewige lewe, maar wat hy van praat, 'n kind van God sterwe nie. As ons hierdie lewe verlaat, stap ons net oor na Christus toe. Jy sien,
Maar ons moet heiligmaking nou nastrewe. Ons het al 'n paar video's terug daaroor gepraat. Gaan kyk maar op my YouTube. Gaan kyk wat is heiligmaking. Ekskuus, dit so 'n bietjie water drink. En dan gaan sien jy al hierdie dinge en leer daaruit. Maar kom ons kyk wat sê Paulus ook aan Timotheus daar in sy tweede brief aan Timotheus, 2 Timotheus 2:21. As iemand om deeglik reinig hiervan, as iemand dus om hiervan deeglik reinig, dis maar van die sondige toestand, die vleeslike begeertes en al die verkeerd in ons lewe. Vriende, as jy eie ek sterwe, as ek ook kan sê, dis nie meer ek wat leef nie, maar Christus lewe in my. Hy sê, sal hy 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Hoeveel van u het al werke gekry by plekke? Maar daardie baas van jou is 'n hoogstaande, 'n man van aansien. Jy is so trots dat jy vir daai firma kan werk, dan spog jy daaroor. Weet jy hoe kan ons spog dat ons aan Christus behoort en dat ons aan God behoort en dat ons bruikbare instrumente is in die hand van God en ons is toeberei deur die werking van die Heilige Gees in ons lewens vir elke goeie werk? Vriendin, dis wanneer ons, ek en jy, heiligmaking nastrewe en ons deur middel van heiligmaking volkome oorgegee is aan God, dat ons begin beantwoord aan ons doel. Weet jy wat is jou doel? Weet jy wat is my doel? Elkeen wat gered is, ons moet priesters en konings in diens van ons meester wees. Nou sê 1 Petrus 2:5 vers 5, altens 1 Petrus 2 vers 5 en 9 sê hy vir ons, laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis. Kom ons stop eers daar. Ons is geestelike huise, want die Heilige Gees woon in ons volgens 1 Korintiërs 6. Hy sê, laat julle opbou soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus. Maar julle is 'n uitverkore geslag, koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Ons is kinders van God. Johannes 1:12 sê dit vir ons. As ons Jesus aangeneem het, is ons nou deel van God se familie. Vriende, dit is dus deur en deur die moeite werd om heiligmaking met alles in ons na te jaag, omdat dit soveel heerlike resultate meebring, maar veral omdat dit God soveel meer van 'n werklikheid in ons lewens maak. God seën nie, God draai deur. Vader seën elkeen, seën die woord, dra ons deur. Dit bid en vra ek in Jesus naam. Amen. Ek is Theo Schulz, my nommer is 076 173 8742 as jy graag met my wil praat of WhatsApp boodskapies kry. God seën nie.